Hemelse Vader, as ons vanoggend hier is ons hier omdat ons graag voor U wil kom kniel en kom neerbuig. Here, om U te kom aanbid, want ons weet, Here, U is die enigste ware God. U is die skepper God wat die ganse heelal gemaak het, Here. Maar U is ook die God wat alles hier op aarde geskep het en tot die fynste blommetjie en die kleinste insek gemaak het. Ja, Here, en U is ook die een wat elkeen van ons geskep het en vir elkeen van ons 'n persoonlikheid gegee het. En U is ook die God wat 'n plan en 'n doel met ons elkeen se lewens het. Here, en daarom is ons hier, want ons wil U naam verheerlik, U naam groot maak, Here. Maar Here, ons is ook hier om te kom verklaar dat ons besef dat ons afhanklik van U is. En dankie Here Jesus Christus dat U weer die verhouding tussen ons en die Vader kom herstel het, en dankie dat ons in hierdie lydingstyd juis daaroor kan nadink. Nadink oor wat dit U gekos het, om dit weer vir ons moontlik te maak om in 'n verhouding met die Vader te kan leef en te kan staan. En dankie dat U vir ons die Heilige Gees gegee het, en dankie dat die Heilige Gees in ons lewens werk. En ons kom vra ook dat die Heilige Gees ons ook vanoggend sal lei en sal help, dat ons sal hoor wat U graag vanoggend vir ons wil kom sê. Dat U deur die Gees U woord vir ons lewend sal maak, en dat U lewende woord sal wees wat lewe sal gee, ook vir elkeen van ons wanneer ons dit lees. Dankie Here dat U deur die Gees ons lei en ons sterk en ons leer. Here, ons kom sit vanoggend graag by U voete om meer te kom leer van U en meer te leer hoe U wil hê ons moet leef. Amen. Ons, soos ek reeds gesê het, is besig met ons reeks wat gaan oor lydenstyd, en ons staan so 'n bietjie stil by wie is Jesus. En toe ek en Dominee Jan daaroor gepraat het, was dit vir ons belangrik, want daar's so baie goed wat mense hoor en so baie goed wat mense sê, en dat ons het goed gedink om weer so 'n bietjie vir 'n oomblik in hierdie lydenstyd net weer te gaan stil staan, om weer vir mekaar te kom herinner, om te kom sê, maar wat sê die Bybel? Wat kom leer die Bybel vir ons? Wie is Jesus? En dan vanoggend ons tweede gedeelte waarby ons gaan stil staan, en dis 'n gedeelte waar daaroor gaan dat Jesus sê dat hy die brood van die lewe is. En ek gaan vir ons saam lees daar uit Johannes 6 uit, daarvan vers 22 tot en met vers 40. Terwyl julle soek, net vir julle sê, as ons nou die voorafgaande sien in hoofstuk 6, dan kry ons in die eerste deel die bekende deel waar Jesus die 5 broodjies en die 2 visse vermeerder, en 'n skare van 'n groot klomp 1000 mense kos gee, vanuit 5 broodjies en 2 visse, en daarna dan wil die mense hom met geweld koning maak, en dan gaan hy teen die berg op, en sy disippels vaar op die see uit, en dan ken ons die hele verhaal van Jesus wat op die water loop, en dan ewe skielik is die skuit weer aan die ander kant, en dan kom die mense agter Jesus in die oorkant, en dis nou daar waar ons die verhaal dan optel, hier van vers 22 af van Johannes hoofstuk 6. Die mense wat oor kan die see was, het gesien dat daar net een skuitjie is, en geweet dat Jesus nie saam met sy disippels in die skuit geklim het nie, maar dat hulle alleen weggevaar het. Die volgende dag kom daar toe ander skuitjies van Tiberias af aan, naby die plek waar die mense die brood geëet het, nadat die Here daarvoor gedank het. Toe die mense sien dat Jesus nie daar is nie, en sy disippels ook nie, het hulle in die skuitjies geklim en na Kapernaum toe gevaar, om op soek na Jesus. En toe hulle hom oorkant die see kry, vra hulle vir hom, Rabbi, wanneer het u hierin gekom? Jesus antwoord hulle, dit verseker ek julle, julle soek my nie, omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet en versadig geword het. Julle moet nie werk vir voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie en wat ewige lewe gee. Dit sal die Seun van die mens vir julle gee, want God die Vader het hom die mag daartoe verleen. Hulle vra hom toe, wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang?
En Jesus antwoord hulle, wat God van julle verlang is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het. Hulle sê toe vir hom, watter wondertekens kan u doen sodat ons dit kan sien en in u kan glo? Wat gaan u doen? Ons voorouers het manna in die woestyn geëet, soos daar geskrywe staan, hy het aan hulle brood uit die hemel gegee om te eet. Jesus het hulle geantwoord, dit verseker ek julle, dit is nie Moses wat vir julle die brood uit die hemel gegee het nie, maar dit is my Vader wat vir julle die ware brood uit die hemel gee. Die brood wat God gee, is hy wat uit die hemel kom en aan die wêreld die lewe gee. Hulle sê toe vir hom, meneer, gee ons tog altyd hierdie brood. Maar Jesus sê vir hulle, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry, en wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Maar wat julle betref, ek het reeds gesê, julle sien my, en tog glo julle nie in my nie. Elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom nooit verwerp nie. Ek het van die hemel afgekom, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat ek aan almal wat hy my gegee het, nie een verlore sal laat gaan nie, maar hulle almal op die laaste dag uit die dood sal laat opstaan. Dit is die wil van die Vader, en elkeen wat die Seun sien en in hom glo, die ewige lewe sal hê, en ek sal hom in die laaste dag uit die dood laat opstaan. Ons lees vanoggend net tot sover. Ek het nou begin om vir julle te sê, dat almal van ons het gewoonlik een of ander reuke, as jy dit ruik, dan roep dit 'n klomp herinneringe op, en dan gaan jy baie keer sommer so terug hier na jou jong menslewe of na jou kinderdae toe. Ja, natuurlik is daar reuke wat mooi herinneringe oproep, en daar's natuurlik ook reuke wat nie noodwendig sulke goeie herinneringe oproep nie. Reuke wat dalk hartseer of traumatiese herinneringe oproep. Ek weet vir party mense is dit moeilik as hulle in die hospitaal kom en hulle ruik sekere reuke, dan dink hulle terug aan iemand wat dalk oorlede is. Maar ek wil vanoggend stil staan op reuke wat 'n positiewe effek op ons lewens het. En dan sê die geleerdes vir ons, daar sekere reuke wat meeste mense van hou. En ouens wat al daaroor navorsing gedoen het, sê, byvoorbeeld as jy jou huis wil verkoop, dan is dit altyd goed om daar 'n pot koffie te laat brou, want as die mense instap en hulle ruik hierdie lekker koffiereuk, dan voel hulle sommer tuis. Of ander ouens het weer gesê, dit werk as jy bacon en eiers gaar maak, want daai is ook 'n reuk wat baie mense van hou, en die reuk van vanilla is blykbaar ook 'n reuk wat meeste mense van hou. Mense hoor baie keer dat mense ook sê dat die wildtuin het ook 'n reuk. En as jy daar kom by die chalets, dan is daar altyd so 'n bepaalde reuk wat daar by die chalets is. En vir party mense sê as hulle daai reuk ruik, dan ontspan hulle, dan voel hulle op vakansie. Nou, vir ander is dit dalk die reuk van see. Dat die oomblik as jy die see ruik, dan begin jy net ontspan, want jy assosieer dit met al hierdie wonderlike en hierdie mooi herinneringe. En ek dink meeste van ons hou ook van die reuk van vars gebakte brood, of vars gebakte beskuit. Is ook vir ons iets wat vir ons lekker ruik. En dan roep dit ook bepaalde herinneringe soms by ons op. Miskien herinner dit jou aan jou oupa, jou ouma of jou oupa dalk, wat lief was vir broodbak of beskuitbak of so. Maar reuke het die geneigtheid om bepaalde herinneringe by ons aan te wakker en op te roep. En dan sien ons dis wat Jesus ook doen. Jesus vat alledaagse goed van hulle leefwêreld. En dan bring hy dit in verband met homself en goed wat hy doen, sodat mense makliker dit kan onthou, sodat mense wanneer hulle in aanraking daarmee kom, nie net daaroor dink nie, maar dat hulle herinner aan hom en herinner aan wat hy vir ons kom doen het. En as ons in die Bybel gaan, deur die Bybel blaai, dan sien ons al van die vroegste tyd af, speel brood 'n bepaalde rol in die Bybel. Van die heel begin af sien ons dat brood vir hulle baie belangrik was, en dat brood nie net 'n rol gespeel het om te eet nie, maar dat dit ook op 'n geestelike vlak 'n bepaalde betekenis vir hulle in die Bybelse tyd gehad het. Nou in die Bybelse tyd, en ons moet dit nou eers uit gou vir mekaar sê, dat ons beter hierdie beeld kan verstaan, want ons leefwêreld lyk bietjie anderster as wat dit in die Bybelse tyd gelyk het. So in die Bybelse tyd was brood stapelvoedsel gewees.
Baie mense het van brood geleef. Inteendeel, party bronne sê dat daar het omtrent nie 'n ete verbygegaan wat brood nie deel was van die ete nie. Dis hoe dit in die Bybelse tyd gewerk het. Ons sien ietsie nog daarvan as mens dalk op reis is in van die ou lande daar in Turkye en so wat ou Bybelse areas was. Dan sien mense die manier hoe hulle ook nog steeds hulle ontbyte maak en so. Daar's altyd 'n klomp brode wat daar is, want brood was baie groot rol gespeel in hulle daaglikse etes. En hulle het waarskynlik, na alle waarskynlikheid volgens navorsing, net so 2 keer op 'n dag geëet. Baie van hulle was te arm om 2 keer op 'n dag te eet, dat hulle net 1 keer op 'n dag eet. So hulle het gewoonlik 'n laterige ontbyt gehad en dan 'n aandete geëet. Hulle het nie 3 keer op 'n dag geëet soos wat ons baie keer doen nie. En dan het hulle gewoonlik van koring gemaal en daarvan brood gemaak, maar die armstes van armstes kon dit selfs nie eers bekostig nie, en dan het hulle 'n goedkoper brood van gars gemaak, wat hulle ook gemaal het. En die arme mense het gewoonlik hierdie garsbroodjies wat hulle geëet het. En dan moet ons ook nie dink aan ons brode nie, né? Hulle brode was maar ronde platbrode wat hulle gebak het, en natuurlik het hulle die brode soms gereis, ander kere het hulle nie goed ingegooi dat die brode kan reis nie. En dan sommer net 'n ander stukkie interessantheid, in die Bybelse tyd het hulle ook geglo daarin om glad nie 'n brood te sny nie. Brood is altyd met die hand gebreek. Hulle het nooit 'n mes gevat en brood gesny nie. Hulle het daai brood gebreek en dan het hulle dit so vir mekaar gegee en uitgedeel, en dis natuurlik waar die uitdrukking vandaan kom om saam met mekaar brood te breek. En natuurlik, soos ek gesê het brood ook 'n simboliese betekenis vir hulle gehad. En ons sien reeds in Genesis, as ons daar in die 2020 vertaling lees, wat so 'n bietjie meer van 'n direkte vertaling is, dan wanneer Adam en Eva daar uit die tuin van tuin van Eden uitgesit word, na die sondeval, dan sien ons dat Jesus God vir hulle die volgende sê: met sweet aan jou gesig sal jy die brood eet, totdat jy terugkeer na die grond. So reeds daar in Genesis lees ons die eerste keer van brood, en dat brood deel is van hulle stapelvoedsel. En van daar af sien ons, as ons deur die Ou Testament blaai, dat brood het 'n bepaalde rol gespeel in hulle geestelike lewe en in hulle geestelike rituele ook. Ons weet dat hulle ongesuurde brode jaarliks moes bak om die uittog uit Egipte te herdenk dat hulle vinnig uitgetrek het, en dan was die tyd gewees dat die brode kon reis nie, so dis ongesuurde brode wat hulle moes bak om hulle daaraan te herinner. Daar was die fees van weke gewees, en tydens die fees van weke het hulle 2 brode in die lug geswaai om daarmee dankie te sê vir die Here vir die oes, die koring en die garsoes, en vir die Here wat voorsien. En dan weet ons aanvanklik in die tabernakel en toe later aan in die tempel, in die heilige deel het daar 'n tafel gestaan waarop die vertoonbrode geplaas is, en elke Sabbatdag moes daar 12 brode vervang word met 12 nuwe vars brode wat die vorige dag gebak is. En daai 12 brode het dan ook God se teenwoordigheid versimboliseer onder die volk. Ons lees daarvan in onder andere in Levitikus 24. So brood het ook op 'n geestelike vlak 'n bepaalde rol gespeel in hulle geestelike lewe. So daarom as Jesus kom en hy vat hierdie beeld en hy gebruik hierdie beeld van brood om iets te verduidelik van wie hy is en wat hy doen, was dit 'n baie besonderes betekenisvolle, kragtige beeld gewees, veral vir hulle in die Bybelse tyd. Omdat brood so groot deel van hulle lewe en selfs van hulle geloofslewe dan uitgemaak het. En dan sien ons hier in Johannes 6, die eerste deel wat ons nie nou gelees het nie, sien ons dat Jesus 'n wonderwerk doen, en dan kom daar 'n seentjie wat net 5 broodjies en 2 visse het, en die Here vermeerder dit, en hy gee vir duisende mense kos daarmee, en ons almal dink ek ken daardie wonderwerk wat Jesus daar gedoen het. En dan sien ons, dan wil hierdie mense Jesus met geweld koning maak, want hulle kyk vas teen hierdie wonderwerk, en hulle dink net, hoe wonderlik sal dit wees as Jesus wat hierdie goed kan doen, koning word, en dan beweeg Jesus teen die berg op om weg te kom van die skares af, en sy disippels gaan oor die
die see en dan later sluit hy hulle aan en dan is hulle aan die ander kant. En dan wanneer die mense vir Jesus vra, maar hoe het u hier aan die ander kant gekom, dan antwoord hy nie regtig hulle vraag nie, maar dan antwoord hy of sê hy vir hulle wat die probleem is, en dan kom sê Jesus vir hulle, maar julle is eintlik besig om agter my aan te kom om die verkeerde redes. Want sien, hierdie mense het geredeneer, hoe wonderlik is dit om iemand soos Jesus te volg, wat elke dag in jou kosbehoeftes kan voorsien. So hulle het gedink, joeg, hoe wonderlik gaan dit wees, party van het seker gedink, joeg, ons kan ophou werk, ons gaan nie weer nodig hê om te werk nie, want as ons net agter Jesus aangaan, gaan hy elke keer brood vermeerder en vis vermeerder en dan het ons almal genoeg kos. So ons gaan waarskynlik nie meer nodig hê om te gaan werk vir brood nie, ons hoef nie gaan nodig hê om te gaan vis vang nie. So hulle gaan eintlik agter Jesus aan terwille van die aardse behoeftes waarin hy vir hulle voorsien het. So hulle volg hom glad nie om die regte redes nie. En dan kom Jesus en dan kom sê Jesus die volgende vir hulle, daar in vers 27, julle moenie werk vir voedsel wat vergaan nie, maar vir die voedsel wat nie vergaan nie, en wat ewige lewe gee. Dit sal die seun van die mens vir julle gee, want God die Vader het hom die mag daartoe verleen. Jesus kom sê vir hulle, maar julle kyk vas teen die hier en die nou en teen die aardse. Jesus kom sê vir hulle, maar dis nie waaroor dit in die eerste plek moet gaan nie. Wanneer Jesus hierdie sê Jesus nie vir hulle hoef nie meer te werk nie. Dis nie wat Jesus sê nie. Jesus sê hulle prioriteite moet skuif en hulle moet fokus in die eerste plek op dit wat ewigheidswaarde het. Hulle moet eers werk aan dit wat ewigheidswaarde het, voordat hulle so vasgevang en gefokus raak op die hier en die nou en op die hier en die nou se behoeftes. Dis wat Jesus vir hulle probeer sê. En dan sien ons, dan snap hierdie skare nie. Wat is die volgende wat hulle doen? Hulle vra vir Jesus, maar wat se wonderwerk kan hy vir ons doen om te bevestig wie hy is? Net nadat Jesus 5 brode en 2 visse gebruik het om duisende mense kos te gee. Net nadat Jesus vir hulle op 'n snaakse, onmoontlike manier oor kan die see kon kom. Want hulle het nie geweet hoe kon Jesus dit regkry nie. So net nadat Jesus eintlik 2 wonderwerke doen, kom hulle en vra weer 'n wonderwerk. Want hulle is so gefokus op die hier en die nou. En dan gaan hulle voort en dan wil hulle dan speel hulle eintlik so 'n bietjie Moses en Jesus te mekaar af en dan sê hulle vir my, jy weet in Moses se tyd het hulle manna gekry. En onthou hulle het dit elke dag gekry. So hier kom die insinuering nou van hulle kant af. Maar as Jesus nou regtig die seun van God is, dan moet hy nou eintlik dit nog beter kan doen as wat Moses gedoen het. So hulle wil ook elke dag, dan soos die volk elke dag manna gehad het, soek hulle elke dag brood. Maar as dit ons nou maklik, dan hoef jy nie meer te werk nie. Dan voorsien die Here in jou hier en nou se behoeftes alles. So hulle probeer eintlik so 'n bietjie Jesus teen Moses afspeel. En dan kom sê Jesus duidelik vir hulle, want Jesus weet wat in hulle gedagtes aangaan en wat in hulle harte leef. Dan kom sê hy vir hulle, maar dis nie Moses wat vir hulle die manna gegee het nie, dis God. Dis God wat voorsien het. En dan gaan Jesus aan en dan sê hy daar in Johannes 6 vers 35, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie en wie in my glo sal nooit weer dors kry nie. En as ons nou verder in Johannes sou lees, die res van die hoofstuk, dan sien ons, toe hulle agterkom, maar Jesus praat nie van fisiese brood nie, en dat Jesus eintlik probeer om iets vir hulle te vertel, wat op 'n geestelike vlak lê. Toe sien ons 'n klomp van hulle het omgedraai, nie meer agter Jesus aangegaan nie, 'n klomp van hulle het weggeloop. Wat het gebeur? Hulle het so gefokus en so vasgekyk teen die wonderwerke, so vasgekyk teen die behoeftes van hier en nou, en hoe kan Jesus in my behoeftes van hier en nou voorsien, dat hulle nie Jesus agter die wonderwerk raak gesien het. Dis amper soos wanneer die son skyn nou, ons almal weet van as die son so mooi skyn en die son verlig alles hier, veral vroegoggend of laat aand, as dit so mooi en mense kan die mooiste foto's neem, vroegoggend en laat aand, en die son skyn hier en verlig sekere goed, en dit skep net die mooiste vir ons om te sien.
En dan kom jy so in verwondering daarmee raak, die vergeet, maar dis die son wat skyn, wat hierdie vir jou verlig en dit so mooi maak. Dis amper iets daarvan wat hier gebeur. Hulle kyk so vas teen die wonderwerke, hulle kyk so vas, hulle wil net meer en meer wonderwerke hê, dat dit vir hulle daaroor gaan. Het gaan nie vir hulle meer oor wie Jesus is nie. Gaan nie oor die persoon van Jesus Christus, en dat hy die Messias, en dat hy die redder is nie. Hulle kom nie agter, maar daar is iets baie beters wat die Here ook vir hulle wil gee nie. Dat die brood wat die Here vermeerder het, simbool was van iets groters wat hy wil doen. En dis wat hy vir hulle die ewige lewe wil gee. Maar 'n klomp sien dit nie raak nie en besef dit nie. En eintlik moes hulle as Jode wat die geskiedenis geken het, baie beter eintlik gesnap het wat Jesus probeer sê het, vir hulle probeer doen het. Want selfs met Jesus se geboorte al, was dit duidelik geweest dat hy die ene gaan wees wat die brood gaan gee, wat die ewige lewe gaan bring. Jesus Christus, weet ons almal, is in Bethlehem gebore, né? En Bethlehem beteken huis van brood. Dis wat Bethlehem beteken. So selfs met Jesus se geboorte al, sien ons dat daar al reeds 'n heuningwysing was om te sê dat Jesus die ewige brood gaan wees. Wat die ewige lewe gaan bring. Op 'n geestelike vlak. Maar hulle kyk dit mis. Bethlehem was 'n dorpie so min of meer 8 kilometer weg van suid van Jerusalem gewees, en Bethlehem was so op die rand van die woestyngebied gewees. So baie keer het reisigers by Bethlehem aangekom, en daar kon hulle nou vir die eerste keer weer behoorlik eet en behoorlik water kry en weer lafenis vind. En dis iets wat eintlik hulle moes gesnap het, maar dis waar Jesus vandaan kom. Hy is die een wat die ware lewe gee, die ware lewende water, die ware lewende kos vir ons elkeen kan bring. Maar hulle besef dit nie. Verder dan, in die Ou Testament, as hulle geoffer het hulle verskillende goed geoffer. Maar een van die gebruike was dat wanneer jy geoffer het jy nie alles wat jy gebring het laat verbrand nie, van dit het jy self geëet. En dit was dan simbolies daarvan om te sê, maar jy word weer met God herenig. Die feit dat jy dit wat jy 'n deel van wat jy geoffer het, eet jy, 'n deel van dit wat jy gee, want dan sê hulle dan word jy weer herenig met God, nadat jy nou om verskoning gevra het vir jou sondes en jou foute. Daarom het jy 'n deel gehad aan daai offer deur daarvan te eet. En dan sit juis hierdie tipe ritueel wat Jesus verder op uitbrei, wanneer hy kom en sê, maar ek is die lewende brood. En as jy die ewige lewe wil hê, moet jy deel van my in jou lewe inkry. Net soos hulle in die Ou Testamentiese tyd 'n deel van die offer moes eet, as simbool daarvan dat hulle deel het aan hierdie verlossing, hierdie versoening van 'n sondes, kom die Here en sê, maar ek is nou die lewende brood. Ek moet deel van jou lewe word, sodat jy kan deel kry aan die verlossing wat ek eendag gaan bring. Want die Here gaan eendag sou dan op daai moment eendag die finale offer bring, wat ons weet toe reeds gebeur het. Maar hulle sien dit nie raak nie. Hulle kyk dit mis. En ons moet onthou, hierdie offer wat Jesus vir ons gebring het, om vir ons die lewende brood te wees, het teen 'n prys gekom. Wanneer koring of gars in brood gemaak word, moet daai koringkorrels gemaal word en gebak word om op 'n einde dag brood te word. En so is Jesus Christus ook deur hierdie lewe gemaal. Alles wat die Here hier op aarde moes beleef, die Golgotha pad wat Jesus moes stap, om op 'n einde dag om aan 'n kruis te hang vir my en jou. Was hy soos koringkorrels gemaal moes word, is hy sy lewe gemaal. Sodat ek en jy die ewige brood kan hê, wat die Here vir my en jou bring. Ons vergeet baie keer, die Here bied hierdie lewende brood vir ons verniet aan gratis. Maar is nooit goedkoop gewees nie. Dit was die duurste prys wat iemand ooit kon betaal, was dit dat Here Jesus Christus sy lewe gegee het vir my en jou, om dit gratis vir my en jou te kan aanbied. Maar nou is die vraag seker, hoe kry ons deel aan hierdie brood wat lewe gee? Hoe kry ons deel daarin?
En dis belangrik om dan te sê dat ons in Jesus Christus sal glo, dat ons Jesus Christus sal aanvaar as Here, as Verlosser, as Messias. Ek moet in hom glo en sê, Here, maar ek aanvaar U as my Here. En dan kry ek deel daarvan. Toe Jesus Christus hulle leer oor hoe om te bid. Dan Lukas 11 vers 3 staan daar, in die gebed wat die Here vir hulle leer, sê hy, ons moet bid, gee ons elke dag ons daaglikse brood. In die Bybelse tyd het hulle elke dag brood gaan koop vir daardie dag. Hulle het in die Bybelse tyd nie die finansies of 'n luksusheid gehad om vooruit te gaan koop kos nie. Daarom sien ons as hulle gaan visvang ook baie keer, het hulle in die aand gaan visvang, sodat vroeg die oggend die vis vars op die mark was. Want in die oggend het hulle gaan kos koop vir daardie dag. En môreoggend koop jy vir daai dag kos en oormôre koop jy daai dag kos. So brood is elke dag in die oggend vars gebak en vars gekoop. Dis hoe hulle gewerk het. En dan kom sê Jesus hier, dat wanneer ons moet bid, moet ons so bid en sê, gee ons elke dag ons daaglikse brood. En dan gaan dit hier oor ons aardse behoeftes, maar nie net oor ons aardse behoeftes nie, maar ook oor ons geestelike behoeftes. So Jesus kom leer ons ook daar, wanneer hy ons leer om te bid, om te sê, maar ek moet elke dag vir die Here vra, Here, help my dat ek vandag dat U nie net fisies in my behoeftes sal voorsien nie, maar help my dat ek ook geestelik by U sal uitkom, sodat U geestelik ook my gees kan voed. Ons almal weet tog, dat jou liggaam het elke dag kos nodig. Jy kan volgens navorsing so maksimum 40 dae dalk oorleef sonder kos, maar binne 'n enkele paar dae as jy ophou eet, begin jou liggaam agteruit gaan. Want jou liggaam het eintlik elke dag kos nodig. En nou gebruik Jesus hierdie beeld om te sê, maar geestelik, jou gees het ook elke dag kos nodig wat God vir jou gee. En hoe kry jy dit? Deur in God se teenwoordigheid te wees. Om elke dag tyd saam met God te spandeer, elke dag te bid, elke dag God se woord te bestudeer. Daai manier voed jy jou gees, net soos jy nodig het om jou liggaam elke dag kos te gee. 'n Hartseer is dat ons so baie keer nalat om elke dag onsself geestelik te voed. Ons onthou om elke dag onsself fisies te voed, maar ons vergeet baie keer om onsself geestelik te voed. En dan bring hierdie ons dalk juist nou uit by die belangrike vraag miskien van vanoggend. Vraag wat ons elkeen self weer moet afvra, en dit is, waarom glo jy in God? Waarom glo jy in Jesus Christus? Groot deel van hierdie skare het in hom geglo net op grond van dit wat die Here vir hulle kon doen. Hulle het in hom geglo want hulle wou gehad het Jesus moet vir hulle in hulle aardse behoeftes voorsien. Hulle het nie werklik in 'n verhouding met hom geleef nie. Hulle het nie werklik in Jesus geglo omdat hy die seun van God, die Messias, deel van die God drie eenheid was. En daarom moet ek en jy mooi daaroor vanoggend ook gaan dink. Waarom glo ek in Jesus Christus? Glo ek net in hom sodat ek nie moet hel toe gaan nie, sodat ek kan hemel toe gaan? En is dit die enigste rede? En glo ek net in God sodat hy my behoeftes hier op aarde kan voorsien? Of glo ek werklik in Jesus omdat hy die seun van God is, die Messias is, die verlosser is? Maak ek werklik Jesus die Here van my lewe? Of kyk ek ook net so vas teen die hier en die nou, dat dit eintlik alles waaroor dit vir my gaan? Judas Iskariot is nog 'n voorbeeld van ons, van iemand wat net gevas gekyk het in die hier en die nou. Judas Iskariot het die voorreg gehad om saam met die res van die disippels 'n nou intieme pad saam met Jesus Christus hier op aarde te stap. Maar wat loop skeef by Judas Iskariot? Dit gaan vir hom oor die hier en die nou. Vir hom daaroor gegaan dat hy geglo het Jesus gaan 'n aardse koninkrykie vestig en daar gaan hy dalk minister van finansies of wat ook al kan word in Jesus se koninkryk, en dis waar dit vir hom oor gegaan het. Hy het gekyk na die hier en die nou.
En toe Judas Iskariot begin agterkom, maar Jesus praat oor iets anders. Dit gaan vir Jesus oor 'n ander dimensie, oor die geestelike. Dit gaan nie oor die hier en die nou in die eerste plek. Toe draai Judas Iskariot sy rug op Jesus Christus. Want Jesus is toe nou nie soos hy wou gehad het Jesus moet wees nie. En hoe wys Jesus sy verraaier aan? Johannes 13:26. Hy vat toe 'n stukkie brood, steek dit in die sous en gee dit vir Judas, seun van Simon Iskariot. Hy vat 'n stukkie brood. Hoekom 'n stukkie brood? Gewoonlik in die Bybelse tyd, en dis hoekom die disippels verward was, want gewoonlik in die Bybelse tyd het die gasheer die brood gevat en gebreek, en dan die gasheer gewoonlik eerste vir die beste gaste, sy vooraanstaande gaste, eerste die stukkies brood gegee. So in die disippels se oë toe Jesus nou vir Judas die brood gee, toe was dit half maar bedoel hy nou daarmee dat Judas sy eregas is. Maar dis nie wat Jesus probeer sê het. Jesus het vir Judas probeer sê daarmee om te sê, maar eintlik is ek die lewende brood. En jy verwerp my as lewende brood. Ek bied lewende brood vir jou aan. Maar jy kyk so vas teen hier en die nou, dit gaan so vir jou oor alles wat hier aangaan, dat jy die lewende brood gaan verloor. Vir altyd. En daarom vat Jesus dan 'n stukkie brood. En nog steeds snap Judas nie, en hy gaan uit. Toe Jesus in die woestyn versoek is, wat was een van die versoekings gewees? As u die seun van God is, sê hierdie klippe moet brood word. Wat doen die duiwel? Die duiwel probeer ons aandag aftrek van Jesus wat die ewige brood is, wat die ewige lewe kan gee, en hy wil hê ons moet fokus op die hier en die nou. Die duiwel hê ons moet so besig word met die hier en die nou, dat ons nie by God uitkom nie. Dis wat hy wil hê moet gebeur. Hy het dit met Judas Iskariot reggekry, dat Judas so op die hier en die nou fokus, dat hy nie werklik by Jesus Christus kon uitkom nie, alhoewel hy saam met hom 'n nou pad gestap het hy nooit werklik in 'n verhouding met Jesus Christus gestaan. Want die hier en die nou was te belangrik vir hom. Wat probeer die duiwel doen? Hy probeer selfs Jesus Christus van die taak waarom hy aarde toe gekom het, wegtrek deur vir hom te sê, maar fokus op die hier en die nou, want dis waar hy versoeking oor gaan. Hy wil hê Jesus moet fokus op sy menslike behoeftes, op sy aardse behoeftes, en nie fokus op dit wat die Vader hom gestuur het om te kom doen nie. En daarom moet ek en jy so waak daarteen. Daarom moet ek en jy vanoggend vir mekaar afvra, maar as Jesus Christus vir ons kom sê wie hy is, hy's die verlosser, hy's die Messias, hy's die een wat vir ons die ewige brood, wat ewige lewe is gee, dan moet ons mooi gaan daaroor dink. Het ons dit ons eie gemaak? Maak ons elke dag dit ons eie, soos hulle elke dag moes gaan brood koop, en in Onse Vader gebed in Lukas, Jesus ons leer, maar ons moet elke dag bid vir ons daaglikse brood. Doen ons dit? Ja, die Here wil natuurlik ook in ons fisiese behoeftes voorsien. Die Here voorsien ook in ons aardse behoeftes, hy doen dit. Maar daar's iets belangriker. En dis om in ons ewige behoeftes te voorsien, dit wat ewigheidswaarde het. En dit wil die Here so graag vir my en jou kom doen. Maar dan moet ons werklik in Jesus Christus glo, en nie net vaskyk die heeltyd teen die hier en die nou nie. Mag ons hierdie lydingstyd weer opnuut bewus word van dit wat dit Jesus Christus gekos het, om die brood wat lewe gee te kan wees vir my en jou. Mag ons nie toelaat dat ons so vasgevang word in ons oorlewing hier op aarde, in ons gestoei hier op aarde, in ons uitdagings hier op aarde, dat ons begin vergeet dat daar ewigheidswaarde goed is waarna ons in eerste plek moet aandag gee. Mag ons weer opnuut van nou af elke keer as ek 'n stukkie brood sien of 'n stukkie brood ruik,
herinner word daaraan, dat Jesus sê, maar hy is die brood wat die ewige lewe gee. Dis hoekom Jesus daai verband trek, want hy wil hê ek en jy moet elke keer herinner word aan wat hy vir ons kom doen het. Wanneer ons vars brood ruik, of 'n stukkie brood sien, of 'n stukkie brood eet. Mag dit waar wees van ons elkeen, dat ons opnuut dit ons eie sal maak, hierdie lydenstyd. Kom ons sit net so en dan bid ek vir ons saam. Dankie Hemelse Vader vir u liefde en genade. Here, dankie dat u die een is wat die lewende brood vir ons elkeen kom gee. Here, help ons dat ons nie so vasgevang sal raak soos die skare en soos Judas Iskariot, so vasgevang sal word in die hier en die nou, dat ons sal vergeet, maar daar is 'n ewige lewe nie. Dat ons nie sal perspektief verloor, dat ons hier op aarde eintlik maar net op reis is deur hierdie lewe. En dat daar 'n bepaalde eindbestemming vir ons wag. 'n Pad wat U, Jesus Christus, vir ons gebaan het deur die dood, sodat ons elkeen die ewige lewe kan hê. Here, help ons dat ons nie onbewustelik, dalk soos Judas Iskariot maak en die lewende brood wat U vir ons aanbied, eintlik verwerp nie. Omdat ons so vasgevang is in ons lewe hier op aarde. Dankie Here Jesus Christus dat U die een is wat vir ons die lewende brood bring. Dankie dat U die een is wat vir ons die ewige lewe moontlik maak. Help ons Here dat ons elke dag tyd saam met U sal spandeer, tyd sal spandeer in die teenwoordigheid, sodat ons ook geestelik gevoed kan word en geestelik kan groei. Sodat ons lewens ook al hoe meer kan lyk soos wat U graag wil hê ons lewens moet lyk. Here, seën ons asseblief en help dat ons altyd tot seën van ander sal wees. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ontvang ook die seën van die Here wat vir ons elkeen die ewige lewe moontlik maak. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen.